Op Vrydag 6 Februarie maak dit nou wragtig waar nie saak of jy meer van Bach of die Beatles hou nie, dit maak regtig nie saak inderdaad waarna jy luister in die geheel nie, want ons gaan lekker makietie hou saam met die FNB Windhoek Woordfees. Hallo en welkom by Kletskompas. Ek is Irene Marie van der Walt en ek gesels vandag met Sanet Prinsloo van die FNB Windhoek Woordfees Komitee oor die Bach en Beatles geleentheid. Maar vereers gaan kyk ons na die nuushooftrekke in môre se Republikein, maar onmiddellik nou gaan kyk jy na die nuutste inskrywings in Republikein se Kiki kompetisie. Ons is nou weer terug. François Steinberg, voordat ons enige plek heen gaan, ek wil weet, is jy 'n Bach of 'n Beatles? Och, Irene Marie, ek is verskriklik lief vir klassieke musiek en ek is 'n rock chick. So Bach en Beatles is nou een van daai goed wat ek nie gaan misloop nie, want maar ek moet sê ek is bietjie meer vir rockmusiek as klassieke musiek, maar so Charles Duplessis mag ons niemand misloop nie. Ek moet vir jou sê, so rock soos wat ek is, om een of ander rede het die Beatles my nog nooit geprikkel nie. So ek gaan vir die Bach. Imagine is een van die mooiste liedjies. Dis een van my top 10. Regtig? Ja, dis die mooiste woorde. Jy sal my, ons sal 6 Februarie sal ek langs jou kom sit en jy sal vir my daai waardering Ek gaan vir die saam Beatles sing. gaan Ek is op my jammer, Charles, ek afsmeer. gaan saam sing as jy Imagine gaan speel uit volle bors. Okay, so die Charles Duplessis trio raak dan nou 'n kwartet. 'n Kwartet. Met Frans. O, met my by. Ja, nee. Ek is mos 'n ou koorsanger en ek karaoke koningin, so. Okay, so karaoke koningin, vertel vir ons wat gaan aan in môre se koerant. Goeie nuus. Goeie nuus. Goeie nuus, goeie nuus. Reën. Reën. Ja, ons het al, ek het 14 Die mm. beste nuus in Namibië. Die beste nuus altyd in Namibië. Ek het vanoggend 14 mm uit my reënmeter uitgegooi. Daar is gebiede, Okahandja, Outjo, Onduri Lodge, tussen 70 en 80 mm. En dan het ons mos daai ongelooflike weerkenner. Dis eintlik jong, ek gaan hom nou op tone trap. Maar dis daai weerkenner is een van die min wat ek vertrou. En sy naam is George van der Merwe van Aranos. Nou kyk, ek volg daai man soos wat ek vir die Beatles volg. So ek wil amper sê ek vreet alles vir soetkoek op wat George van der Merwe vir my sê. Wat hy doen is hy lees al hierdie verskillende weermodelle, want onthou daar's baie. Daar's 'n Australiese en 'n Duitse en 'n jong, en dis ingewikkeld. En hulle verskil soms soos dag en nag. Maar George het 'n manier om hulle mooi te lees en ek moet ook sê dis deesdae dink ek makliker vir weerkenners met die satellietbeelde wat hulle kry. Ons kan mos nou sien, okay, hier kom die wolke nou en toeps wat wys hoe die wind nou waai en hoe sterk dit waai, brandtoeps. So ek dink George se taak is makliker as byvoorbeeld in 1950. Maar George sê, die reenseisoen is amptelik hier. Dit weet ons van Januarie af. Hy sê van 20 Januarie is ons groot reenseisoen, maar ons het mos nou Desember lekker reën gehad en toe sit nou ewe skielik. Nou hier gaan nou niks meer aan nie en almal raak bekommerd en almal wil weer voer koop en plek soek om te huur vir hulle vee. Maar George sê dit gaan kom vir nou eers noordelike en sentrale dele. Hy sê dit kan so bietjie afgaan suide toe. Maar ja, dit kom. Die reenseisoen is hier en ons sien dit in die wolke en My reënmeter het ook so gesê. Ja, nee, ek het darm volle vertroue, jy weet, as 'n Namibiër in jou hart en in jou klein toontjie weet jy mos. Hier is net die klein reenseisoen. Ons het mos 'n kleintjie hier November, Desember en toe ek daai reën kyk, toe dink ek, hoe groot gaan die grootte wees? Ja, want eintlik moet ons mos nie Desember. Ja, maar ons is altyd dankbaar vir reën. Irene, dan 'n minder positiewe storie. Ek dink dis iets, maak nie saak of hoe arm of hoe ryk jy is nie, natuurlik die wat van die armste voel dit die ergste aan hul sakke is wat kan jy vandag met 'n $1000 koop? Vroeger het jy 'n hele winkeltrollie. As jy met 'n winkeltrollie daar uit met 'n $1000. En dan sit jy nog met 'n R40 in jou agtersak En ook. nou is dit net, weet jy wat, ek wil amper sê twee sakkies. Maar ons joernaliste het nou bietjie met mense gaan gesels en veral met mense wat regtig met wie dit moeilik gaan, wat op die basiese goed moet leef, wat net op stapelvoedsel moet lewe. Vir hulle gevra, wat doen dit? En die strekking daarvan is, wat het inflasie het nou gaan ons nou op en af en dis voor die pandemie en na die pandemie en maar watter dinge het werklik gestyg? Soos okay, brandstofkoste is nou weer af, maar gaan inflasie vir basiese voedselbehoeftes op. En dit is goed soos brood en pap en kookolie. Jy weet, dit is waspoeier, sulke goed. Dis regtig die basiese goed. Kan jy dit met 'n 1000, wat kan jy met 'n $1000 koop? Ek meen, ons wat nou mense is wat werke het waarvoor ons baie dankbaar is, ons voel dit ook, nê. So, maar daai mense wat regtig moet staatmaak op, sê nou maar, 'n maatskaplike toelaag. Wat doen jy daarmee? Hoe oorleef jy daarop en nou moet jy nog 'n gesin ook onderhou? So ja, baie interessant, baie interessant. Annemarie Dit hoor. De Tooy het ook vir ons 'n interessante artikel geskryf oor tropmentaliteit. Wat is tropmentaliteit? Ons het nogal die Afrikaans, is dit nou kudde mentaliteit, is dit tropmentaliteit? Sy het met jou daaroor Ek hou van kudde mentaliteit, moet ek Maar sê. dis vir my meer positief. Tropmentaliteit is like keeping up with the Joneses of peer pressure of Ek dink tropmentaliteit is iets wat Annemarie nou gister eerstehands gesien het toe sy vir iShow Speed hierso deur die strate van Windhoek gaan volg het. En ek moet vir jou sê, ek het dit selfs gesien. Ek was nêrens naby iShow Speed nie, maar soveel mense stuur vir my 'n foto van hierdie skare en dan vra hulle vir my, "Weet jy wie's die?" Jy staan in die skare, hoekom volg jy die skare as jy nie weet wie dit is nie? Dankie dat jy by ons was, Fransie. Dankie, Irene. Dit is daarmee dan die nuus in Môre se Republikein. Wat ons staan. Wat ons staan. Kry ons al dalk môre van daardie reën waaroor ons gewaarsku word? Kom ons gaan kyk. Op Katima Mulilo reënerig môre met 'n minimum van 18 grade Celsius en 'n maksimum van 31 grade Celsius. Op Windhoek in die hoofstad ook 'n minimum van 20 grade Celsius en 'n maksimum van 30 grade Celsius met 'n lekker reënerige dag daar vir ons. Op Swakopmund bewolk met 'n minimum van 17 grade Celsius en 'n maksimum van 18 grade Celsius en gedeeltelik bewolk op Rehoboth met 'n minimum van 22 grade Celsius en 'n maksimum van 33. Wild and free, wild and free. So feels so sweet, makes me feel like. Life is unpredictable and one needs to be protected against any eventuality. Get Santam Legal Access from as little as 50 Namibian dollars a month for when you find yourself in need of legal representation due to civil cases, criminal prosecution, and family matters such as divorce, child maintenance, and custody. It also covers labor disputes, disciplinary hearings, and unfair dismissal or retrenchment. With Santam Legal Access, you'll receive free legal advice on almost every legal aspect, whether the specific matter is covered by your policy or not. For true peace of mind and legal protection when you need it most, call us on 061 292 8000. Santam. This is freedom. Sanet Prinsloo saam met my in die Kletskompas ateljee. Sanet, dit is 'n nuwe jaar, ons kuier vir 'n slag weer saam. Dankie tog. Ek dink die laaste keer wat ek jou gesien het was die Oud Wildsfees. Oh, kan dit wees? Ek dink so. Ai, dis so lekker om Jy het jou te nog jou sien. groen. En jy het nog 'n O ja, ek het bietjie Thai gekook. curry Ja, saam gemaak. ja, Ek onthou ja, dit nog. ja. Maar ja, nog 'n ding wat gaan kook, is die verhoog. Absoluut. By die FNB Windhoek Woordfees. Absoluut. Kyk, die FNB Nee, Nee, eers die 6 6 Februarie. Februarie, ja. Kyk, die FNB Windhoek Woordfees het 'n nuwe komitee en nuwe bloed en ons het woeker en ons is aan die gang. En ons eerste opwindende, verskriklike, hoog aangespreekte, belangrike, fantastiese mens wat inkom is 'n internasionale ster in eie reg in sy naam is Charles Du Plessis. Hy's 'n pianis. Ek dink hy was die jongste Steinway pianis wat ooit gekies is in die wêreld. Hy het 'n doktorsgraad gehad, ek dink op 30. Hy's briljant. Hy kan toer met 'n klavier. Hy en sy trio dink ek speel al amper 20 jaar saam. So Werner Spies kom saam met hom en Pieter Roret en dan gaan hulle 'n konsert kom doen die 6de Februarie by die DHP Aula. Dis mos hoe mense dit sê. Wat 'n baie nice saal is, want weet jy, hy het verskriklike goeie akoestiek, nê? Nee? Dis regtig 'n voorreg om so 'n show daar te kan aanbied en hulle is net die een aand in Windhoek en hulle gaan saam met 5 lede van ons ensemble konservatorium mense speel. Jy weet, ek weet nie wat noem mens hulle presies. Ek weet Jurgen Kries speel en nog van ons mense in Namibië. So dit is so gaan so fantasties wees om al hierdie mense op een verhoog te sien. En as jy enigsins die show se naam is Bach to Beatles, nê. So dis nooit te swaar hierdie nie, maar dit begin so met 'n gunsteling van Bach en dan as jy jou weer kom kry, ek sê gister vir iemand, jy weet jy wil net begin weer moedig raak oor hierdie klassieke stuk wat aan jou hart wil vat en dan ewe skielik dan swaai dit om in 'n boogie woogie in en jy moet net keer of jou boude begin wikkel en jy spring op in die voorste ry en begin saam dans. Dis nog jy net niks uittrek in die voorste ry. Ja, dis nogal moeilik om stil te sit in een van sy shows. En jy weet Charles is baie bekend, hy kom gewoonlik na Namibië toe saam met Nathaniel, want hy is Nathaniel se pianis al vir 20 jaar en jy weet as jy met hom kan uithou nê, that takes some doing baby. Maar hy was lanklaas hier om 'n klavierkonsert te kom gee en sy trio dink ek was laas omtrent 15 jaar gelede hier. En dit is toe ek hom ontmoet het. En dit was soos daai ding van he's my brother. Ons het net mekaar nooit geken tot op dan nie. En van toe af is ons permanent in kontak en so gereeld as moontlik sien ons mekaar en dit gaan net so voorreg wees om hom hier te sien. Maar hy is regtig talentvol. Ek het gister vir iemand gesê, as jy nou 'n kind het wat nou hierdie jaar met 'n musiekles begin nie, dan is dit nou, jy moet hierdie kindertjies na hierdie konserte bring. En jy weet die kaartjies vir 'n kind is maar R100. So bring hulle, almal is welkom. Almal is welkom, maar dis vir my so belangrik dat kinders net kan sien wat kan gebeur en wat is moontlik. En waartoe is hulle in staat? Ja. En ek sê net vir julle, ek sit net daar waar ek daai man se vingers kan sien, want dit betower my absoluut. Ek kan nou chop, chop, chop en kook, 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 maar flip het, daai man se vingers nie kan dans oor die klawers. Ja, jou vingers moet nou juist nie die pad wees nie. Dis 'n gevaar vir jou. Nee, ja, presies. En dan so gepraat van betowering. Een ding wat my genuine regtig elke keer betower is 'n FNB Windhoek Woordfees produksie. Ja. En jy sê jy het nou nuwe bloed ingekry. Ja. Vertel 'n bietjie. Ja, ons het 'n klomp nuwe, ons het 'n nuwe man en nuwe dames in ons in ons weet, beheerliggaam en almal bring iets anders na die tafel toe. Jy weet, ons het nou mense wat meer in bemarking is, mense wat in besigheid is, wat verstaan hoe moet ons die rand en die sente omdraai en spandeer en goeie organiseerders en dis net so lekker. Jy weet, ons founding mother Ronel, nê. Ons moet altyd net aan haar weer herinner word en 'n ode bring, want sy het groot werk gedoen om dit tot stand te bring en Henry het dit haar gehelp en ons wil net in haar naam voortgaan. Maar sy sou flippend trots gewees het op hierdie nuwe span, hoor. En is lekker om saam met hulle te werk en hulle bring nuwe gedagtes en ek raak so opgewonde as ek by iemand anders nog kan leer. Weet jy, dit is vir my altyd lekker. Dit voel altyd vir my, yes, like hier is nog ietsie binne wat 'n bietjie kan werk, jy weet. So dis vir my baie lekker om saam met hulle te werk en ons het groot planne. Ek wil nou hierso vir jou juis, dis hoekom ek hier sit met my telefoon. Ek ken nou nie die hele program vir die jaar nie, maar ons praat oor so baie goed en weet, ons wil iets doen vir alle ouderdomme en vir alle groepe mense en ons wil net Afrikaans bevorder en vir mense leer dat alles kan lekker wees in Afrikaans ook, nê? En ons volgende ding wat kom, gaan die 12de en die 13de Maart wees en dis Stefanie Baartman. Ek het nou gister gehoor sy is die tannie met die winkel in die sepie van die swembaddens. Jy weet, daai Marleine of ek Ja, daai een, Ek diepe kyk nie die waters. series nie, maar ja, maar Sy's daarin, is sy die tannie met die winkel en sy's 'n fabulous vrou en sy kom doen hierdie show 12 en 13 Maart. So dit is definitief iets wat almal al op hulle kalenders kan skryf en hulle gaan Swakop toe ook, wat fantasties is. Ons het lekker mense wat daar vir ons bietjie help. En as daar iemand nou byvoorbeeld hierdie show kyk vandag en hulle dink, ek is in Gobabis, maar ons moet bietjie hier ook mense kry. Of ek is in Otjiwarongo, of ek is in Mariental of Keetmans, nie. Bel ons, maak kontak met die Woordfees. Ons het mense soos julle nodig wat 'n bietjie wil help. Laat ons kyk of ons dalk kan selfs, ek het 'n idee vir julle. Ek het iemand wat ek baie graag wil sien, wat ek dink ander mense sal ook wil sien, dink ek. Ja, sulke goed. Alle voorstelle is welkom. Laat ons werk daaraan. Maar jy weet, die geld is altyd 'n probleem, né? So dit help altyd as mens iemand het wat bietjie help geld So soek moet en ons nie sê bymekaar Harry maak ook. Styles nie. Harry Styles is bo baie mense se vuurwapen. Ja, dan gaan En ons hy 'n is in elk geval vliegtuig nie Afrikaans nie. Nee, en dan gaan ons 'n vliegtuig moet huur. Maar weet jy hoe baie talent het ons? En weet jy hoe baie talent het ons in hierdie land wat ons hierdie jaar gaan wil bevorder? Laas jaar het ons 'n prys gegee by die kletsrym kompetisie in Rehoboth, nê? Flip, daai mense. Het jy Fantasties. dit is hulle laat my sprakeloos. Ek vrek oor daai klein Ullie B, maar flip, ons het bees in hierdie land, nê, wat nie 'n tree hoef terug te staan nie en ons gaan met hulle iets doen. En weet, daar's so baie mense in hierdie land wat ons ook net wil bevorder en bietjie wys waartoe is ons in staat en wat ons kan doen. Ons het aan die einde van laas jaar vir Dana Snyman hier gehad wat kom praat het oor sy boek. Hoe interessant is dit? Daai man, was jy daar? Ja, ek was Ek daar. wou sê ek het jou daar ook gesien, man. O, so dit was toe nie jou Ja. Was dit nie interessant nie, nê? Hy dink weer op 'n heel ander vlak en dit was 'n interessante gesprek. So dis weer 'n ander manier om oor Afrikaans te praat. So ons is vir Afrikaans en ons gaan groot en ons wil net hê almal moet dit geniet, maar hierdie show van Charl mag julle nie mis nie. So koop julle kaartjies asseblief. Nou wil ek weer mooi vertel. Nou moet ek eers weer teruggaan dat ek mooi kan sê. So, mens koop dit online by eticket.my.na. Daar sit op die plakkaat. En ek weet die mense sê dis verskriklik moeilik, maar kyk, ek het nou gister gaan sit en gedink, laat ek nou kyk of ek dit gedoen kry, want almal bel my, dan sê hulle hulle sukkel. En wraggies, ek kon dit uitgesort kry. En ek dink as ek dit kan uitsort, moet julle net 'n bietjie harder probeer. En as julle dit nie reg kry nie, dan bel julle my. Of mens kan kaartjies kom koop by NMH se kantore hier, hulle nuwe kantore reg agter Meatco hier in die noordelike industriële gebied, maar hulle is ook nog by hulle ou gebou in die Gandhi straat. Nee, is dit In General Murtala Mohammed Rylaan in Daar sy Eros. daai een waar hulle altyd was. By daai ou gebou is nou hulle biblioteek en daar kan mens ook kom kaartjies koop. So moenie moed opgee nie. En as jy regtig nie reg kom nie, bel my, dan koop ek vir jou kaartjies en dan vat ons dit van daar af. En as jy nou regtig erg hier regkom, is daar gewoonlik ook kaartjies by die deur. Absoluut, By 'n daar gaan definitief kaartjies by die deur wees, maar die kaartjies loop redelik vinnig en ek wil nie hê mense moet teleurgesteld wees as hulle by die deur kom nie. Maar kom asseblief, kom kyk hierdie fantastiese show. Soos ek sê, dis Charl. met sy trio, hulle is drie, en dan natuurlik vyf mense van die Windhoek kamerensemble of wat hulle ook al noem. So dit gaan regtig 'n klassieke Bach to Beatles fees wees. Ek kan nie wag nie. Ja, so dis drie mense vir die prys van een en dan nog eintlik Ag. vyf Namibiërs, so dis agt mense vir die prys van een. Dis 'n uitverkoping wat Clicks nie vir jou kan gee nie. En weet jy wat nie? Ek wil nou vir jou sê, Charles is regtig 'n internasionaal erkende pianis. Verstaan jy? Hy vlieg hier vanaf New York toe en dan gaan doen hy 'n show in China. Hy gee klas elke jaar in Switserland. Hy het nou oor Kersfees gaan speel in die mooiste kathedrale in Switserland. Hy is regtig, jy weet, he's on the map. Ons is flippend bevoorreg om hierdie klas van talent in Windhoek te kan hê. En dan wil ek by jou hoor, so op die noot van die klas van talent. Een ding wat ek al soveel keer, dan sit ek by 'n Windhoek Woordfees en dan dink ek vir myself, waar krap hulle hierdie uit? Hoe kry hulle dit reg om elke keer iets van so standaard, so gehalte aan te bied? Dit is nou nie omdat ek 'n aanbieder van Kletskompas is of omdat ek wil mooi praat met Sanet nie. Elke keer met Elsabe Zietsman het ek myself Was gekry dit nie gedink, net hoendervleis waar nie, hè? kry mens dit? Ja. Hoe bly jy op hoogte van sake dat jy weet wat is goed? Hoe doen julle dit dat daar net elke keer so hoë gehalte produksie Weet jy is? wat help baie net? Daar's baie keer mense wat gaan na die groot show, weet, KAKNK toe of Woordfees toe of na van daai feeste toe en dan kom hulle en dan sê hulle, luister gou, hierdie ding nie moet ons kry, dit gee hoendervleis. En dan begin die proses maar, weet, dan maak ons kontak, kyk of die persone self hulle boekings hanteer en of hulle agent het. Wat gaan dit kos is altyd die eerste vraag, weet, hoeveel mense moet kom, hoeveel goed moet saamkom. So toe met Elsabe moes ons mos 'n klomp dose kry. Gelukkig het iemand hier, kon ons die dose koop in Windhoek, verstaan jy? En dan drie ander goedjies. En dan partykeer as dit mos 'n show met net twee stoele. Ek het byvoorbeeld nou was ek laas jaar by KAKNK en ek het hierdie wonderlike show gesien. Wat is die een van Boetie? Wat is sy naam? Frank Opperman, hè? Stinkhout is die show se naam, maar dis hierdie intrieke boom wat hulle gebou het. En ek kan net nie dink in my kop hoe gaan ons ooit daai boom hier kan kry, weet, bekostigbaar nie. So dit partykeer is sulke goed staan maar bietjie in jou pad. Dis ook nie meer so maklik om net in 'n kar te klim en te ry nie, dis ver. So dit vat baie mense en baie organisasie en baie geld. En ons is diep diep dankbaar vir FNB wat elke keer they really come to the party en hulle bring hulle deel en hulle wil graag hierdie ding bevorder. En ons is diep dankbaar daarvoor en baie keer kry ons ander sponsors soos vir hierdie, weet, Avos Delta gee kar, julle help, Belvedere gee vir ons van die blyplek. Daar's altyd mense wat bereid is om hulle hand in hulle sak te druk en te help, maar ons kan altyd doen met nog 'n bietjie. Want dan kan ons dalk nog 'n bietjie verder gaan en nog 'n paar mense hier kry. Want o, dis om lekker om so 'n show te kyk. My kinders sit altyd langs my en as hulle so klein is en dan is hulle so, kyk, kyk, mamma huil, mamma huil. Want dit raak net so aan my siel as ek so 'n mooi ding kyk. Jy weet, ek kan myself net nie help nie. Die trane loop sommer spontaan. Ja. Ek moet sê ek het ook in 'n huis groot geraak waar, jy weet, ons het Afrikaans gepraat en ons praat Afrikaans. En die Windhoek Woordfees het regtig my waardering vir Afrikaans as 'n taal geweldig verdiep, moet Baie ek dankie. sê. So ek dink julle kry dit nogals reg en ek dink julle gaan dit met die Charles Du Plessis trio weer reg kry. Verseker. Koop jou kaartjies by www.eticket.my.na of soos wat ons sê, Netwerk Media Hub se ou kantoor in General Murtala Mohammed Rylaan in Eros, as ook ons nuwe kantoor by 7 Roerstraat in die noordelike nywerheidsgebied van Windhoek. Andersins kan jy kontak maak met die Windhoek Woordfeeskomitee en ons sort jou sommer op. Ja, en ek wil net weer sê, dis net een aand, Vrydag 6 Februarie, en dis by DAPS in Kerkstraat se aula, en dit begin 18:30, moet jy daar wees vir 7 uur, en dan, 'n kaartjie kos slegs R300, dis niks. En vir pensionaars is slegs R2.50, en dan vir kinders net R100 as hulle onder 12 is. So dis regtig ook nie baie duur nie. Vir daai klas van show is dit regtig nie duur nie. So ek hoop ek sien julle almal daar, dat ons kan saam dans in die paadjies as die Beatles begin losbrand. Ja, so of dit Bach is wat jou prikkel of dit die Beatles is wat vir jou prikkel, so jy kan dit sien. Op 6 Februarie. Yes, is om die As draai. deel van die FNB Windhoek Woordfees. Ons sien vir jou, Sanet. Dankie vir jou tyd en dankie vir die voorreg om hier te Ek wees. sien vir jou daar. Is 'n voorreg om saam met julle ook te kan kuier. 6 Dankie. Februarie. Dankie. Als wat ontstaan. Daarmee die einde van vandag se episode van Kletskompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Net een laaste herinner dat jy jou kaartjies kan kry vir Bach en Beatles by www.eticket.my.na. So jy kan nou sommer gou jouself vooruithaal. www.eticket.my.na vir jou kaartjies vir Bach en Beatles as deel van die FNB Windhoek Woordfees. Ons is môre weer terug om 8 uur in Kletskompas se nuwe tyd geleef, 8 uur die aand op Netwerk Televisie DStv kanaal 285 en GoTV kanaal 25 as ook oneup2.com. Maar tot môre is dit mooi bly.